Ek het gister gesê, jy sal moet dissipline kry om te stop as jy met negativiteit besig is. Maar wat dit makliker maak, is as jy 'n positiewe droom het waarna toe jou gedagtes kan vat en jou daarmee besig hou. Want onthou, daar's niemand wat sit met negatiewe drome vir hulle self nie, om negatiewe goed vir hulle self wens nie. Nee, jy moet 'n positiewe droom hê. En hoe meer duidelik hy droom is, hoe makliker is dit om jou daarmee besig te hou. En dis hoekom ek sê, hoe meer ek en jy kan besef, ons lewe word deur onsself bepaal. Dit wat ek sien, dit wat ek dink, dit wat ek praat, dit waarmee ek my besig hou, dit moet manifesteer. Dood en lewe lê in die mag van die tong. Die een wat dit gebruik, sal die vrug daarvan eet. So hou op om betrokke te raak by stories wat niks met jou te doen het nie, wat niks vir jou serve nie. Stop dit eerder en sê, "Wie, ek het nie nodig om daar te gaan nie." En draai dadelik na jou droom toe. Jy moet 'n droom hê in elke faset van jou lewe.